Gees oral met jou sal gaan. Jesus sê hy kom weer, hy kom uit die hemel neer, met bassuin en geskaal kom hy al sy mense haal. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Heer met jou saamloop, dat sy Gees oral met jou sal gaan. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na die wêreld met alles daarin. Wat gebreek is, sal Jesus kom heel maak. Deur sy woord weet ons alles maak sin. Hoor hoe sag waai die wind, trek die glimlach van 'n kind, maak jou los van die kwaad, dis jou Skepper wat hier praat. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Heer met jou saamloop, dat sy Gees oral met jou sal gaan. Goeiemôre gemeente. Ons gaan vanoggend se voorsang begin met lied 334 vers 1, 2 en 3.
Ons volgende lied is lied 602, vers 1, 4 en 5. Ons volgende lied is 601, lied 1, vers 1 en 3. Volgende lied is 590, vers 1 en 2.
Ons gaan die voorsang afsluit, Vonk 104, vers 1, 2 en 3. Baie dankie Antoinette vir die voorsang, en Tannie Beulah en ons span daar agter. Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom in die erediens vanmôre en die besonder welkom ook aan Barry en Samantha. Die mamma, nee, jy's welkom as jou geleentheid hierdie. Ons sal net vir jou wag. Wat ook vanmôre vir klein Benjamin gaan doop en mag dit vir julle saam met julle familie en vriende wat hier is vandag 'n baie kosbare dag ook wees. Benjamin is die 25ste op my verjaardag, Januarie is hy gebore. Jy sal sien dis 'n besondere seun. Maar kort na sy geboorte was daar baie komplikasies ook en 'n baie moeilike tyd waardeur Barry en Samantha as gesin saam met hulle geliefdes ook was. En ons is so dankbaar dat ons kan terugkyk en dat dit goed gaan met hom en dat julle vanmôre die geleentheid het om ook vir hom te kan doop. Mag dit vir julle 'n spesiale dag wees as gesin. Broers en susters, ja, so 'n paar van die afkondigings, u sal dit op die WhatsApp gekry die afgelope week. U sal sien by die voorbidding is daar 'n hele klompie name vir wie ons voorbidding doen in ons gemeente. Lidmate wat in die hospitaal is, lidmate wat aansterk na operasies en dan ook heelwat van ons lidmate en hulle geliefdes, broers en susters, wat die afgelope tyd ook positief getoets is met COVID. Dis meer en meer, weet jy, dit voel vir my verlede jaar toe dit begin het 'n mens gehoor hier en daar van iemand en dit was eintlik ver. En nou is dit sommer maar ons bure wat positief getoets word. So ons dink regtig aan een en elkeen wat op watter wyse daardeur geraak word en hulle families, ons bid so vir mekaar. Dankie ook vir u geduld in hierdie tyd met die protokolle. Vanmôre ons mag nou weer net 100 wees in 'n erediens
En vir hoe lank dit gaan wees, weet ons nie, broers en susters, maar ons vertrou dit dan nie te lank nie, dat ons weer terug kan keer na so 'n bietjie meer mense in 'n erediens. Dan dink ons ook in hierdie tyd aan die familie van oorlede oom Bertus en dan ook van tannie Martie de Winnaar. Oom Bertus is so 2 weke terug is hy oorlede en tannie Martie sy vrou is die afgelope week is sy oorlede. Albei aan COVID en ons dink in die besonder so aan hulle kinders wat in 2 weke pa en ma verloor het en mag hulle die nabyheid en die troos van die Here ook beleef in die tyd. Broers en susters, dan is dit weer 'n pannekoekverkope tyd, die weerspieël saam. Ons gaan nou eerskomende Vrydag gaan ons lekker pannekoek bak hier is ek nou reg? Nee, dis nou eerskomende Vrydag. En as daar nog mense is wat wil help, het sy met die pannekoeke rol of die pannekoeke uittel, dis my verantwoordelikheid sodat u altyd genoeg pannekoeke kry. As u my wil kom help daarmee, kom asseblief Vrydag. Ons gaan vroegerig begin. Seker so by 8:00 se kant. Gaan ons begin met die pannekoekverkope. Asseblief as u 'n tydjie het en u kan vir ons kom help, kan u sommer maar net inval, die kerkkantoor skakel, vir Hester skakel en net die naam ook deurgee. U kan pannekoeke bestel, ons minimum van 5 pannekoeke. Ek meen mens kan regtig nie net 1 of 2 pannekoeke koop nie. So minimum van 5, dit werk dan uit is dit R20 vir 5? R25. R25. Goed, so dis R5 met ander woorde, vir 5 pannekoeke, R25. Gewoonlik is dit ons buy 5 get 1 free of so ietsie. Maar daar's nog nie so ietsie nie, Hester. So, jy kan die bestellings plaas en ons gaan vir die pannekoeke bak. Jy kan dit tussen 12:00 en 2:00 kan jy dit Vrydag dan by die kerk kom optel. Dan 'n verjaardag. Vandag is daar 'n klompie lidmate wat verjaar is. Bjorn Barends, oom Hannes Bekes wat 83 is vandag, tannie Hannetjie Ferreira, hulle het nou onlangs getrek na hulle kinders toe, maar sy is vandag 82 jaar oud. Enrico Jansen, oom Morgan Pritchard wat vandag 89 jaar oud is en dan ook Lisa Smit wat vandag verjaar. En dan verder in die week lidmate ouer as 80. Môre is dit tannie Joey, dan word sy 83 en Saterdag is dit tannie Dialina Pritchard wat 87 word. Vir almal wat vandag verjaar en die ander die res van die week, baie geluk en 'n baie mooi jaar vir elkeen toegebid. Dankie broers en susters vir die aandag en die afkondiginge. Ek maak ook net verskoning vir my kollega. Hy is vanoggend weer by Senekal aan die woord. Kom ons terwyl ons so sit, dan sing ons lied 175. Majesteit, glansryke heerlikheid. Ons wil Jesus die koning hulde bewys. Kom ons sing dit een keer deur as toewydingslied. Ons begin hierdie erediens in die naam van die Here God wat gesê het, moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne.
Amen. Liewe gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u. Dit kom van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons sing 'n loflied, lied 464. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke moet aanskou, dan moet ek juig, my redder en my God. Kom ons sing dit staande, vers 1 en 2. Ek lees vir u Matteus 22, toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle bymekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het Jesus met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Hoe moet ons God lief hê? Nie net met 'n deel van ons lewe nie. Nie net met 'n sekere tyd van ons dag nie. Maar met alles in ons moet ons God lief hê. Hy moet die belangrikste wees. Hy moet die prioriteit wees in my lewe. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet van die profete saamgevat. Liefde vir God en liefde vir ons naaste. Hoe lyk 'n dankbare lewe? Hoe lyk 'n lewe wat vir die Here wil sê, dankie Here dat U vir my gesterf het. Dankie Here dat U U lewe vir my gegee het. En dan is die oproep dat dit 'n lewe sal wees oorgegee aan God en 'n lewe wat gegee is vir mekaar. Ek wil vra dat ons staan en sal sing lied 451 en dit is ook ons geloofsbelydenis. Hemelse Vader, ons bring aan U die eer, U wat die skepping met wysheid regeer. Vers 2, Christus verlosser, ons bring aan U die eer, U daal uit liefde as middelaar neer en ons kom wy ons lewe aan U. En dan vers 3, Heilige Gees, aan U die eer, U rig ons gedagtes en U heers oor ons harte. Kom ons sing dit staan en daarna kan U weer gaan sit.
ek sien vir Samantha wat op en af is. Hulle vertel vir my nou die ander aand, hulle is by 'n troue en Benjamin is die soetste seun wat hulle nog ooit teëgekom het. En maar by die spesifieke troue besluit hy die dag, dis sy moment en nie die bruid se moment nie. En hy het die hele dag het hy omtrent geskree. Nou dat jy so op en af is, dis sy moment hierdie, moenie daaroor bekommerd wees nie. Jy sal nou sien as hy in my arms kom, is hy doodstil. Jy sal sien. Moet ons hom nou sommer nader bring dalk al. Goed, broers en susters, ek het gedink ek gaan my debuut maak ook vandag. En dit het nou die tyd het aangebreek hiervoor. Ek het nou lank uitgestel. En lank uitgestel dat my gesin al vir my sê het, "Pappa, asseblief, kry net vir pa 'n bril." Die afgelope week is ek weet nie waar nie en dit was by julle ook dat ek nie eens in die boek kan sien waar ek moet inskryf nie. So ja, dit is nou so. Ek gaan hom nie opsit as ek bid nie, maar as ek nou gaan lees, gaan ek hom moet opsit. En dan gaan ek hom weer afval. So dit is nog steeds Daggie wat hier voor hier staan, maar dis nou die tekens van die tye. Kom ons sit so, dan gaan ek vir ons voor in 'n gebed. Ons hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, U is ons God. En ons word stil voor U. U is die een wat was, U is die een wat is en wat altyd sal wees. Dankie dat U die getroue God is wat met ons op pad is. Dankie dat ons U kan aanbid as die Here wat nie net geskep het nie, maar wat nog steeds U skepping in stand hou. En dat die goeie wat U in elkeen van ons begin het, dat U dit ook eindtyd sal voer. Dankie dat ons U kan aanbid as die Here wat nie onkant gevang word deur die dinge wat gebeur in hierdie lewe nie. Dankie dat U ook nie onkant gevang word deur COVID-19 nie, maar dat U om dit en deur dit alles heen nog steeds werk en op pad is met U skepping. Baie dankie dat ons 'n geleentheid het vanmôre as kinders van U om saam met mekaar te wees in hierdie diens, maar baie ander wat via sosiale media ook ingeskakel is of op 'n ander uitsending of oor die radio. Dat ons kan weet, Here, U woord kan nie ingeperk word nie. Maar ja, Here, daar waar ons is, daar is U. En daar kan ons saam na U woord luister. Ons wil bid, o Here, dat U ons saam weer sal seën vanmôre, dat U deur die woord met ons sal praat, dat U ons opnuut weer moed sal gee en krag sal gee vir elke dag. En ja, dat ons sal weet, U kom sê vir ons, moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep en jy is myne. Seën ons nou by die lees ook vanuit die woord. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, ek wil vir ons twee gedeeltes lees. Die eerste gedeelte, Genesis 17 vers 7 en dan ook in Jesaja 43. En jy kan die woorde daar op die skerm ook volg of ook in die Bybel saam met my. Genesis 17 vers 7. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Hierdie gedeelte speel hom af met die Here wat homself kom verbind het aan Abraham en sy nageslag en al die geslagte daarna. God wat gekom het, ek sluit hierdie ooreenkoms. 'n Ander woord vir verbondkinders is 'n ooreenkoms. En God het hierdie ooreenkoms aangegaan en gesê, dis 'n blywende ooreenkoms. Hy is ons God en ons is sy kinders. En dan die tweede gedeelte van my so kosbare gedeelte, Jesaja 43. Die opskrif vir jy is myne. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep en jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. As jy deur riviere moet gaan, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Hoekom doen die Here dit? Vers 4. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou liefhet. Daarom vers 5. Moenie bang wees nie, ek is by jou.
Moenie bang wees nie, ek het jou op jou naam geroep, en jy is myne. Broers en susters, hierdie geleesde gedeelte, Jesaja 43, speel hom af in 'n tyd waar dit met God se kinders glad nie goed gegaan het nie. Ons het al baie gedeeltes na gekyk waar hulle in ballingskap is, en hier is hulle steeds in ballingskap. Hulle is in 'n vreemde land, hulle is in 'n goddelose land. Hulle beleef 'n tyd waar hulle gestroop is van alles wat vir hulle kosbaar en spesiaal was, is van hulle weggevat. Hulle sekuriteite is daarmee heen, hulle en hulle families is uitmekaar uitgejaag, alles wat hulle opgebou het is afgebreek. En hulle het eintlik hulle visie op 'n toekoms het hulle ook verloor. Emosies soos angs, emosies soos vrees, emosies soos bekommernis het hulle oorweldig. En dan beleef hulle is eintlik in ballingskap van wie hulle eie toedoen. Hulle het die rug op God gekeer, hulle het ander gode begin aanbid en nou beland hulle in ballingskap in hierdie vreemde land, hierdie goddelose land. En saam met dit, omdat hulle die rug op God gekeer het, nou begin hulle worstel ook en hulle sê, maar Here, het U ons nou vergeet? Hulle het God eintlik vergeet. Maar ons lees in ander gedeeltes dat vra hulle, maar Here, het U ons vergeet? Het U ons verwerp? Waar is U? Gebeur dit nie baie keer die broers en susters dat wanneer ons as ek hierdie beeld kan gebruik, die ballingskap tye beleef in ons lewens, wanneer ons deur die moeilik gaan in die lewe, dan wonder ons baie keer, maar is God daar? Het God my nie vergeet nie? Het God my nie dalk verwerp nie? Waarom voel dit vir my, God hoor nie my gebede nie? Waarom kom die uitkomste nie? Afgelope week gesels ek met iemand wat, en ek kan regtig dit hoor, wat die persoon ook vir my sê. Wat weet hierdie dinge? Wat weet dat God by ons is? Maar soms ervaar ons net so, dat God ver is. Soms beleef ons net dat, is God nog daar vir my? Is God lief vir my? En Israel het dit ervaar. Israel belewe dit. Hulle worstel daarmee. En wat doen die Here nou? En dit gebeur baie keer, jy kan die Ou Testament as jy dit gaan lees, elke keer wanneer God se volk deur hierdie tye gaan, dan is dit die Here wat weer kom en hulle herinner aan hulle identiteit. Dis God wat dan weer kom en hulle herinner aan wat waar is van hulle, wat hulle nooit moet vergeet. En ek dink dis een ding wat ons moet onthou. Ons bou baie keer ons verhouding met God op ons emosies. So as ek goed voel, en as dit selfs goed gaan met my, dan sal ek sê, God is by my, en God is lief vir my, en God sorg vir my. Maar God wil jy sê, ons moet nie ons verhouding met hom bou op ons emosies nie, of op dinge daar buitekant nie. Ons moet ons verhouding met hom bou, op wat waar is van ons, op dit wat hy vir ons sê, op sy woord, en op sy beloftes. En nou kom die Here in hierdie gedeelte, en nou kom herinner hy hulle weer aan wat waar is van hulle. Hy kom herinner hulle weer aan hulle identiteit. En hy gaan eintlik terug, die eerste gedeelte wat ek vir u gelees het van die ooreenkoms wat God aangegaan het. God het gesê, ek sluit hierdie ooreenkoms met julle en ek sal julle God wees en julle is my kinders. In die Ou Testament het hierdie besnydenis gegee en die pas gaan maal en elke keer wanneer 'n seentjie besny is, het dit hulle herinner daaraan dat God sê, ek is julle God. Julle is myne. Ek het myself aan julle verbind. En elke keer as die paasmaaltyd later gevier het die gesinnetjie bymekaar gekom en dan sou 'n pa vir die gesin vertel het van hoe God homself aan hulle verbind het en hoe God sy pad nog altyd met hulle stap. En God het ook vir ons, broers en susters, 2 tekens gegee om ons daaraan te herinner. Die nagmaal en die doop. En so kom God vanmôre ook, en deur die doop van 'n Benjamin, wil God ons ook weer kom herinner aan hierdie ooreenkoms. Wil God ook weer vir ons kom sê, ek het my aan 'n Benjamin kom verbind, en so het ek my ook aan julle elkeen verbind, dat ek julle God is, en dat julle my kinders is. En dis wat hier gebeur in Jesaja 43. Dis die Here wat met sy kinders praat in 'n moeilike tyd, in 'n uitdagende tyd. En ek dink ons hoef vandag vir mekaar te sê, ons beleef moeilike tye of uitdagende tye nie. Ons ervaar dit. Ons hoor dit elke dag. En dit is die Here wat kom in Jesaja 43 en hy sê vir hulle, luister, deur die profeet Jesaja, so sê die Here wat jou geskep het. So sê die Here wat jou gevorm het.
Dis eintlik skepingswoorde wat hier gebruik word. Die Here wat alles gemaak het, die hemel en die aarde, die Skepper God, wat uit niks alles gemaak het, kom en sê, ek het jou gevorm, en ek het ook vir jou gemaak. Daarom, moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep, en jy is myne. Die Here wat vir sy kinders in 'n moeilike tyd kom weer en sê, my kind, ek het jou gevorm en ek het jou gemaak. Ek het hierdie plan vir jou in jou lewe. En ek is die Skepper God wat jou gevorm het, is die een wat ook weet waarheen ek met jou op pad is. Daarom is daar niks wat gaan keer dat dit nie kan realiseer nie. Ook nie hierdie ballingskap nie, ook nie jou angste nie, ook nie jou vrese nie, nie jou bekommernisse nie. Niks gaan keer dat ek my plan vir jou lewe kan uitvoer nie. Daarom moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Vanmôre deur die doop van 'n Benjamin kom sê die Here ook, nog voordat 'n Benjamin vir die Here kan kies, nog voordat 'n Benjamin vir die Here kan sê, kyk hoe wonderlike mens is ek, kom die Here eers en hy sê, Benjamin, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Ek is jou God, jy is my kind. En die Here kom sê dit vanmôre deur 'n Benjamin weer vir elkeen van ons. Ek het julle op julle name geroep. Ek het julle gevorm. Julle is myne. Daarom moenie bang wees nie. Martin Luther, een van die kerkvaders, het by geleentheid gesê, elke keer wanneer angs hom oorweldig het, elke keer wanneer hy bang geword het, elke keer wanneer hy bekommerd was en vir hom eintlik gevoel het asof die duiwel hom aanval, dan het hy uitgeroep en gesê, maar ek is gedoop. Om hom elke keer daaraan te herinner, maar ek is God se kind. God het homself aan my verbind. Hy het vir my gesê, jy is myne. Om hom daardeur te herinner, hy hoef nie bang te wees nie. Want die Skepper God sê vir hom, jy is myne. Broers en susters, is wonderlik om te weet dat ek aan God behoort. Is wonderlik om te weet dat God ook sê, jy is myne, jy is veilig in my hande. Maar om 'n kind van God te wees, om te weet God hou my vas, vrywaar ons nie van die moeilik in die lewe nie, dit weet ons ook. Dit vrywaar ons nie van krisisse nie, dit vrywaar ons nie van slegte goed wat met ons gebeur in die lewe nie. En daarom kom in die volgende versie, dan sê hy vir sy kinders, as julle my kind deur water moet gaan, dan gaan ek saam met julle daardeur. Ek wonder of die Here dalk hulle terug herinner aan toe hulle uit Egipte uitgetrek het en daar by die see gekom het. Kinders, kan julle onthou toe Moses met sy kierie so oor die water gegaan het en hoe die see oop gegaan het. En God sê nou vir hulle, maar as julle deur water moet gaan, dan gaan ek saam met julle daardeur. Ek wonder, Barry se man, van wat het deur julle gedagtes gegaan toe 'n Benjamin so siek was. En dalk het julle ook gevoel, hierdie is diep waters. Hierdie is 'n moeilike tyd. En ons het dalk ook gewonder, waar is die Here? Hoe gaan ek hier deurkom? Vandag doop ons vir Benjamin. Vandag kan ons ook sê, as ons deur water moes gegaan het die Here saam met ons daardeur gegaan. Het hy julle gesterk, het hy julle gedra en was die Here vir julle genoeg. En so is die Here vir ons ook genoeg, broers en susters. As ons deur daardie waters moet gaan, as ons deur daardie beproewingstye van vlamme moet gaan, dan gaan die Here saam met ons daardeur. Ons word nie gevrywaar nie. Maar u kan dalk ook vandag oor die skouer kyk en u kan jouself herinner aan tye wat u ook gewonder het, hoe gaan ons maak? 'n jaar gelede het ons vir mekaar gesê, hoe gaan ons maak om 3 weke by die huis te bly? Ek praat nou met iemand die buitekant oor hoe gaan dit in die besigheid en dit gaan swaar en dit gaan moeilik. Maar die persoon self ook kan sê, ons gaan nie deurkom. God is vir ons genoeg. Hoekom? Hy het homself aan ons verbind. Ek is julle God, julle is my kinders. Moenie bang wees nie. Ek het julle op julle name geroep en julle
is myne. God bly getrou. Hy is die troue God wat nie teen sy woord kan ingaan nie. Hy is die God wat nie die rug kan keer op ons of op sy beloftes nie. Maar selfs ten spyte van die feit dat Israel verkeerd gedoen het en ongehoorsaam was aan hom, sê hy vir hulle, moenie bang wees nie, ek is by julle. Hoekom? Omdat julle vir my kosbaar is, ek julle hoog ag en julle liefhet. Dis nie net God se trou wat maak dat hy by ons is nie, maar hy het ons lief. Ons is vir hom kosbaar en ons is vir hom spesiaal. Daarom sê hy, moenie bang wees nie, ek is by jou. Daai woordjie by in vers 5 kan ook vertaal word met ek is met jou, ek is vir jou. Paulus skryf later in Romeine, as hierdie God, die skepper God vir my is, wie kan teen my wees? Geen dood of lewe, bose magte of engele, teenswoordige of toekomstige dinge, niks kan my skei van die liefde van die Here nie. Daarom weer, moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Hierdie gedeelte laat 'n mens dink aan 'n kind wat verskriklik angstig is en bang is en bekommerd kom by pa en ma. En 'n pa en 'n ma wat hierdie kind optel op die skoot en vir die kind sê, moenie bang wees nie my kind, moenie bekommerd wees nie. Pappa of mamma is hier. Alles is reg. Al is alles dalk verkeerd vir my. 'n God wat vanmôre ook vir u en vir my wil kom sê, met wat u omstandighede ook al mag wees. God wat ook vir u en vir my wil kom sê, my kind, alles is reg. Al beleef jy, alles is verkeerd. Jy is my kind. Ek het jou gevorm en ek het jou gemaak. Daarom moenie bang wees nie. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Amen. Ons Here, ons worstel ook maar met die lewe. Elke dag kom maar dinge oor ons pad wat ons bang maak en wat ons bekommerd maak. En wat ons baie keer ook wonder, hoe gaan ek maak? Hoe gaan ek hier deurkom? En Here, Israel van ouds het dit hoeveel keer het hulle ook daardie vraag gevra. En dan het u gekom en het u hulle weer herinner aan wie hulle is, dat hulle u kinders is en dat u uself aan hulle verbind het. En so kom u vanmôre ook, so deur die doop van 'n Benjamin, wil u ook weer vir ons kom herinner. U is ons God en ons is u kinders. En daarom kom sê u ook vir ons, moenie bang wees nie, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Jy is vir my kosbaar, jy is vir my spesiaal en ek ag jou hoog. Help vir ons Here dat ons altyd daaraan sal herinner, dat u uself aan ons verbind het, dat u ons eerste gekies het, dat u ons liefhet en dat niks sal keer, dat u nie u plan en u droom vir ons lewens sal kan waarmaak nie. Dankie Here vir die blye versekering daarvan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek moet nog net vir my 'n toutjie kry. Die ouer dominee sien het ek al sien hulle haal so af, hang hy so en dan sit hulle hom weer op. Maar ek's nog nie heeltemal daai ou dominee nie. Barry Samantha, ek lees vir julle ook die formulier vir die bediening van die doop aan kinders van gelowige ouers. Met ander woorde, sonder dat julle dit formeel sê, as julle hier voorkom staan, is dit 'n belydenis om te sê, ons glo in God. Ons bely, hy is ons Here, hy is ons rots, hy is ons anker. En dis julle begeerte om ook so vandag vir Benjamin te doop, om so aan die Here te wy, en dat God julle ook sal toerus om pa en ma te wees soos wat hy van julle vra. Ons word gedoop omdat die Here God 'n verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het.
Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het die Here gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag en ook ons God. En as 'n teken daarvan in die Ou Testament het die Here die besnydenis en die Paasmaal gegee en vandag het ons die doop en die nagmaal. Elke keer as ons die doop vier en die nagmaal vier, herinner dit ons daaraan dat God homself aan ons verbind het, dat hy vir ons kom sê het, jy is myne, daarom moenie bang wees nie. Die Here Jesus het voor sy hemelvaart aan sy disippels die opdrag gegee om die doop te bedien. Hy het gesê, gaan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So het die Here hom verbind deur hierdie verbond om ons God te wees en ons te seën. Van ons verwag die Here gehoorsaamheid aan hom. Kinders van gelowiges word gedoop. In die Nuwe Testament lees ons daar waar mense tot geloof gekom het, is hulle en die hele gesin gedoop. Is die hele gesin God se verbond ingesluit. So al verstaan Benjamin nog nie waaroor dit gaan nie. Sê dit juis vir ons, dis God wat ons eerste kies. Dis God wat ons eerste liefhet. Dit, broers en susters, is genade. Die doop bevestig aan ons alles wat God ons skenk deur die genadeverbond en maak ons ook telkens bewus van hierdie vaste grond waarop ons geloof berus. Daarom verbind die doop ons, die ouers, om hulle kinders soos hulle groot word, oor die betekenis en die eise van die doop in te lig. Julle moet vir Benjamin 'n voorbeeld wees, sodat as hy groter is, dat hy ook vir die Here sal kies. Ek gaan nou vra dat julle twee vorentoe sal kom, Barry, Samantha. Julle kan hier voorkom staan en dan sing ons, ek het nou vergeet om vir die lied te gee, lied 293 asseblief, lied 293, maar nie, dan sing ons daarvan vers 1 en 2, terwyl Benjamin dan ook ingebring word, lied 293, vers 1 en 2, het jy hom? Dankie Tannie, vers 1 en 2. Barry Samantha, julle kan so 'n bietjie daar laat ek julle mooi sien, dan kan jy vir my kyk. Daar's hy, dankie. Sien julle die stimulerende uitwerking wat 'n dominee se stem het? Hy het waarskynlik lekker geslaap daar agter net aan nie. Ja, ek het so gedink. Ek gaan nou aan julle die vrae voorhou waarop ek dan nou gaan vra dat julle hardop sal antwoord. Julle het gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is, waardeur die Here sy verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg en aan ons al die gawes van Christus skenk. Om te bevestig dat julle die doop vir hierdie doel gebruik en nie uit gewoonte of bygelowigheid uit nie, moet julle opreg op die volgende vrae antwoord. Eerste, bely julle dat, hoewel Benjamin ook as sondaar in hierdie wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hy nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmaat van hierdie gemeente gedoop moet word. Tweede, aanvaar julle die woord van God, die Ou en die Nuwe Testament, as die ware en die volkomme leer van ons verlossing en ook dit wat in ons belydenisskrifte vervat is. En derdens, beloof julle, van wie julle die ouers is, Barry, jy die pa en Samantha, jy die ma,
om vir Benjamin in die leer na die beste van julle vermoë sal onderrig en ook laat onderrig. Wat is hardop julle antwoord? Baie dankie. Ek kan so staan. Ek het ook gevra dat Barry vir Benjamin sal vashou, die pa as die hoof van die huisgesin, wat 'n verantwoordelikheid het vir die geestelike versorging van die huisgesin, en daarna, nadat ek gebed gedoen het, dan gaan ek dan ook vir Benjamin, vir Samantha gee, en sy het ook weer 'n verantwoordelikheid vir die versorging in die huisgesin. Natuurlik wat jou nie uitsluit, jy kan ook help hier en daar bietjie met doeke en so aan. En daarna gaan ek dan vra dat ons vir hulle dan ook 'n lied sal toesing. Benjamin Howard, ek doop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Hemelse Vader, dankie dat U 'n klein Benjamin vanmôre gebruik om weer net vir ons te sê, U het ons eerste gekies. Om vanoggend weer vir ons te sê, U het ons eerste lief gehad. Om ons weer daaraan te herinner dat U het Uself aan ons verbind, om ons God te wees. En daarom kom sê U vanmôre ook deur 'n Benjamin, wat so afhanklik is van 'n pappa en 'n mamma, kom sê U ook vir ons, is ons van U afhanklik. En kom sê U vir ons, moenie bang wees nie, ek het jou op jou naam geroep, en jy is myne. Help vir ons, Here, dat ons dit elke dag sal onthou. Help vir ons dat ons onsself daaraan sal herinner as ons die doopbak sien, as ons 'n klein babietjie sien, dat U die God is wat ons liefhet, dat ons vir U kosbaar is, dat ons vir U spesiaal is. En ek bid so, Here, vir Barry en Samantha as ouers, dat U hulle sal toerus om pa en ma te wees na die beste van hulle vermoë, dat hulle 'n voorbeeld sal wees vir Benjamin. En as Benjamin enig groot is, ja Here, dat hy ook vir U sal kies en vir U sal lewe. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Dis eers my beurt. Sy broers en susters, ontvang ook vanmôre vir klein Benjamin as 'n lidmaat van hierdie gemeente. En wanneer jy vir hom sien, so klein as wat hy is, sê die Here, jy is myne. Ek het jou gevorm en ek het jou gemaak. Ek het jou lief. Moenie bang wees nie. Jy is myne. En mag ons 'n voorbeeld wees ook vir hom. Mag ons so lewe dat hy ook kan sien dat ons is lief vir die Here, sodat hy ook vir die Here lief sal wees. Baie geluk aan julle twee en seën vir julle in die grootmaak van julle klein ding, en ook so oom en tannie as oupa en ouma, wat 'n voorreg om 'n kleinkind ook te hê. Seën vir julle ook, toegebid saam met hom. Ek gaan vir julle 'n Bybel gee. Ja, nee, wat is ervaring. Daar's hy baie geluk vir jou ook, hoor. Ekskuus, dankie. Sy. Baie geluk ook, hoor, seën vir julle. Ek wil vra, kom ons staan, ons sing ons vir hulle toe, lied 268, laat Here die seën op hul daal. So jy dan mooi foto van my ook ingekry. Sê. Broers en susters, met die protokolle sal ons net 'n deurkollekte opneem. So kom ons sluit af met lied 292. My enigste troos in lewe en in sterwe,
is dat ek aan Jesus Christus behoort. Kom ons sing daarvan daai vers 1 en 2 van lied 292. Liewe gemeente, die Here sal ons seën en hy sal ons beskerm. Hy sal tot ons redding verskyn en ons genadig wees. Hy sal ons gebede verhoor en ons seën met sy vrede.